Ons is te gestres. Ontspan en haal asem. Jesaja 42 vers 5 sê: So sê die ware God, die Here, wat die hemel geskep en oopgespan het, wat die aarde uitgebrei het en dit wat daaruit voortkom, wat asem gee aan die mense daarop, lewensasem aan wie daarop beweeg. Ons is te gestres om voluit te leef en te gespanne om rustig by die Here te sit. Dis hoekom ons vir 'n minuut of twee eers rustig asemhaal as ons voor die Here stil word, om af te rad van die woelige wêreld tot by die stil heiligdom van God. Ons moet eers ons oorspanne liggaam laat afwen en ons deurmekaar gedagtes bymekaar maak en fokus. Gee dus vir 'n minuut eers aandag aan jou asemhaling. Sit regop en haal reëlmatig en diep asem. 3 tellings in, 3 tellings hou, 3 tellings uit, 3 tellings wag. Anders kan jy net gewoonweg diep asemhaal terwyl jy op elke uitasem iets bid, soos Jesus of by U Here of dankie Here. Spoedig sal jy ontspanne en gefokus wees, reg om met jou stilte tyd te begin. Kom ons bid saam. Abba Vader, my tye by U is kosbaar. Ek wil die meeste daarvan maak. Help my om die wêreld agter my te laat en met volle aandag met U om te gaan. Amen. Die Here seën jou.